Loof die Here. Amen. Die Here is goed. Die Here is altyd goed. En die Here weet beter as wat ek en jy weet. Die woord van die Here sê, want so lief het God die wêreld, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag nie. Of vanmôre wil sê, die mense wat jy om jou sien sit op vanoggend, wil ek sê, jy het 'n verantwoordelikheid teenoor hierdie mense. Jy en ek het 'n verantwoordelikheid teenoor medegelowiges. Jy weet iemand het vir Jesus gekies en iemand ergens langs die pad begin afdwaal, is dit jou en my verantwoordelikheid om so 'n persoon reg te ry. Met 'n sagmoedige gees sê die woord. Daai sagmoedigheid beteken onder God se beheer. Die woord sê jy moet ook pas op dat jy nie in dieselfde struik val. Dat jy nie dink jy gaan iemand gaan help en iemand uit 'n plek uit gaan haal en dan val jy na dieselfde plek. Maar sagmoedigheid beteken om die leiding van God se gees. Die Here bly net altyd getrou. En ek weet as vir iemand wat daai woord spesifiek is volgens. Here, baie dankie dat ek vanmôre die woord kan bedien, Here. Dankie Here dat ons vanmôre voor U kan kom en sê Here, U alleen is waardig om aanbid te word. Here, jy weet vanmôre wat in elkeen se hart aangaan. Dankie Here dat ons vanmôre voor U kan kom en sê dankie Jesus, dankie vir U liefde. Dankie vir U woord. Dankie vir U genade vir elkeen van ons. Ons loof U Here, ons prys U naam vanmôre in Jesus naam. Amen. Jy sal onthou dat ek laas week het ek bedien oor sekere goed wat maak dat ons die stem van die Here nie hoor nie. Sekere goed wat dit beïnvloed. En een van daardie goed was om so besig te wees. En toe ek daai skrif lees van Martha en Maria, toe sê iets niets wat in my binneste opkom. En daai skrif sê daar in Lukas 41, maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Maar een ding is nodig en Maria het die goeie deel uitgekies wat nie van haar weggeneem sal word nie. En in hierdie gedeelte wil ek vir jou sê dat toe hy daar ook spraak van maar jy's oor baie goed besorg en verontrus. Toe besef ek, dit kom net weer so opnuut by my op. Wat gaan in jou kop aan so baie keer? En as ek 'n tema of 'n titel in die woord kan sit vanoggend, wil ek sê kopgeraas maak dat jy die oomblik mis. Kopgeraas maak dat jy die oomblik mis. Daar's baie keer soveel goed wat in jou kop aangaan. En as ek dink aan Martha en Maria, en hier's Martha en sy hardloop rond. En ek wil een ding vir jou vanmôre sê, is dat Jesus eintlik wat daarop wys en sê, Martha, ek wil vir jou sê, maar jy het 'n keuse. Ons vind baie dikwels dat ons gedagtes so rondhardloop. Ek wil vir jou sê dat die moderne breinnavorsing ook het ook vir ons gewys en dit sê vir ons dat daar breinpaadjies gevorm word. Wanneer ons iets gereeld doen, word daar breinpaadjies gevorm. En ons brein is eintlik 'n leiding. Ek wil altyd die vinnigste, die maklikste manier hê. En ek gaan altyd weer teruggaan na wat het jy van tevore geleer om in daai van 'n onderbewustheidsvlak eintlik te begin funksioneer. Sodat jy nie hoef te dink wat moet ek nou doen nie. Maar as ek en jy nie versigtig is nie en nie dink waaroor ons dink nie, dan sit ons baie keer in moeilikheid. En die vyand kom van die kant af en hy gooi ons met allerlei goed. Hy gooi ons met allerlei bekommernisse. Hy maak ons bewus van alles wat om ons is. En hy laat ons vergeet van wat in ons is. Hoor jy wat ek sê? Die vyand wil jou alles laat sien van wat om jou is. Hy laat jou al die dinge daar buite laat sien, die dinge waaroor jy bekommerd kan raak.
Dat jou oë daarop kan wees, en jy vergeet wie binne in jou is. Maar die woord sê, groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. Weet jy wat 'n interessante ding van bekommernis? Is altyd soos 'n skaduwee. Hy het die vermoë om groter te lyk as wat hy regtig is. 70%, om en by, 70% van alle goed waaroor jy en ek bekommerd is, sal nooit gebeur nie. Ons kies om aan te dink. Ons kies om ons vas te hou daar. Ons sukkel om te fokus. Hulle het al met navorsing baie jare terug begin net met televisie en deesdae is dit baie erger met skerms en met selfone. En wat dit doen is dit leer ons brein, of ek wil amper sê dit vat ons aandag, dit leer ons brein om baie kort stukkies net aandag te gee. En studies wat gedoen is, sê ook, en dit wys ook vir ons dat televisie en skerms speel 'n groot rol. En dit verhoog en bevorder ook die hele ADHD of AGHS, hele aandaggebrek, hypersensitiwiteit syndroom. Dit jag dit aan. Want jou brein word geleer om so vinnig, jou vinger gaan so vinnig en as 'n vinnige flikkering op die skerm. En jou brein wil al hoe vinniger ding, hy wil nie aandag gee nie. En later sê ons, maar mense gee nie meer aandag nie. Hoeveel tyd spandeer ons op skerms? Ek wil vir julle goeie nuus gee, dat dit is dat jou brein is 'n spier. Jou breinpaadjies kan weer oorgevorm word, maar dit vat werk. Dit vat moeite. Weet jy dat jy jouself kan leer om gejaag te wees altyd? Ja, hardloop, maar as niks met jou jaag. Jy is bekommerd oor goed en as niks om oor bekommerd te wees. Jy soek amper iets waaroor jy bekommerd kan wees, want jy het so gewoond geraak, daar moet iets wees wat my jaag. Daar moet iets wees wat nou vinnig moet klaar word. Dat ons moet gou. Dis die realiteit. Dit gebeur. Ek en jy het 'n keuse om te maak. Weet jy wat is die probleem? Baie keer is jou kop so besig met dinge van gister en dinge van vorentoe. In die toekoms waar daar ver lê, dat jy die dag vandag mis. Jy mis die oomblik. Jy mis die mooi van hierdie oomblik. Jy sit hier so en jy worry dalk oor die goed wat die week gebeur het, of jy worry oor die goed wat in die week gaan gebeur. Jy sit en wonder klaar, hoe gaan ek dit doen, hoe gaan ek daai doen, hoe gaan ek daarby uitkom, en so mis jy dit wat jy nou moet doen. So belangrik dat ek en jy weer eens wil sê, die Engelse woord praat van mindfulness, dat ons net so 'n bietjie weer bewus raak van waar is ek nou, waarmee is ek nou besig. Want anders is jy besig met goed wat jy eintlik nie oor hoef te worry nie. Die Engelse woord is 'n wandering mind. Kop wat rondloop die hele tyd. Is die hele tyd besig. En ek sien vir Martha wat rondhol en sy doen 'n goeie ding, want Jesus is hier, sy wil hom net vir Jesus uitgesort kry. Sy is in die kombuis en sy is besig en sy maak skoon en sy alles, maar sy mis vir Jesus. Ek en jy kan so besig wees met soveel goed, en is goeie goed, en is wonderlik, en dit moet dalk gebeur, dalk nie eers nie. Maar jy mis vir Jesus. Jy mis vrede, want jy sien God wil jou vrede gee. Dawid sê, die Here is my herder, hy lei my na groen weivelde en na waters waar rus is. Dis waarheen God jou en my wil lei. Dis waar God ons wil hê. Ons hardloop rond, ons mis die vrede. Kan ek vir jou 'n gedig lees? Ek het dit hier opgesit nie, maar ek wil vir jou graag 'n gedig lees wat iemand geskryf het. Die gedig se naam is Vandag. Gister lê so skadu's lank. Woorde wat ek anders wou sê. Keuses wat ek sou wou keer. Spore diep in sagte klei. Môre fluister onseker drome. Vra sonder antwoorde klaar. Wat as ons swaar in stilte. Vrees wat stadig aan my knaag. En so glip vandag verby, so sondig deur oop hande. 'n Goue uur wat stil verdwyn, terwyl ek terug en vorentoe kyk. Maar vandag
is brood vir nou. Genade vars, soos môre dou. 'n Asemteug, 'n hartklop stil. God se teenwoordigheid, hier en nou. Laat ek leer om nou te leef. Nie vas in wat was of wat wag nie, maar hierdie dag met oop hande neem en dankbaar in die lig bestaan. Is dit mooi? So besig met gister, met môre, en wat van vandag. Soms mis ons vandag. Ek wil vanmôre vra, waaroor is jy bekommerd? Wat is daai goed wat so deur jou kop maal? Wat is daai wat vir jou so baie pla? Daai goed wat jou vreugde steel. Jy sien, ek wil vanmôre vir jou sê dat bekommernis floreer in selfgesentreerdheid. En wat, dit speel so die hele tyd die kant toe, daai kant toe. Dus ek is so bekommerd, want ek is partykeer so selfgesentreerd. Ek is so bekommerd oor, maar wat gaan ek doen? Wat gaan met my gebeur en hoe sal ek dit hanteer en wat? En ek mis almal om my. Ek mis so maklik die mense om my. Ek mis so maklik geliefdes om my, want ek is so bekommerd. Wat gaan ek doen en hoe gaan ek dit doen? Wat sê die woord van die Here vir jou en vir my vanmôre? Ek wil vanmôre ek wil hier met die woord vanmôre vat. Is daar iemand wat vanmôre vir my sê, hy het geen bekommernis selfs, as niks wat hom kwel? Was net bang jy gaan lieg binne in die kerk. Ons kan baie geestelik wees. Ons kan baie keer geestelik wees en sê, nee, maar weet jy, nee, wat nee. Ek prys die Here, nee, alles gaan goed en wonderlik. Nee, prys die Here. Maar in diep in jou hart, wanneer jy in die aand gaan lê, dan is daar tog baie goedjies wat so kom. So deur die loop van die dag, so nou en dan is daar dan is dit soos wat hierdie gedig sê. Daai skadies van gister wat daar lê. Woorde wat ek dalk anders nou wou gesê het. Goed wat ek bedoel het. Jesus het gemaak het dat nou so is. En ek vergeet wat Jesus wil doen. Waar sal jy rus vind? Ek wil vir jou lees wat daar staan in Matteus 11 vers 28. Hy sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. En ek het Hebreërs 13:8 ook al bygesit wat sê dat die Here Jesus is gister, vandag tot in alle ewigheid dieselfde. Hy is dieselfde God. Hy is dieselfde God van wie Dawid geskryf het. Nou ek wil vanmôre vir jou sê dat terwyl ek aan dink ook dat Dawid skryf hierdie Psalm 23. Jy sien daar op hier, maar kom my op nou dat hy skryf hierdie Psalm terwyl hy deur 'n moeilikheid gaan. Maar nogtans skryf hy, die Here is my herder, niks sal my ontbreek. Nogtans sê hy laat my neerlê. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lê my heen. Dan sê hy ook, al gaan hy deur 'n dal van doodskade weer, sal hy nie vrees nie. Hier's 'n gedeelte wat by my opgekom het nou ook weer is, en hy berei 'n tafel voor. Ek wil vanmôre vir sê, God berei 'n tafel voor. In die teenwoordigheid van jou vyande. Nie eendag nie. God berei nou 'n tafel voor. Net soos wat Dawid dan sê, hy het 'n tafel voorberei vir hom. So wil ek vandag vir jou sê, God vir jou 'n tafel voorberei. Het vir my 'n tafel voorberei, waarvan ons kan geniet. Waarvan ons kan geniet. Dawid, terwyl hy in sy moeilikheid is, wat sê hy? Hy skryf daar in vers 6. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae.
Hy is in die moeilikheid. Hy vlug vir sy lewe. Hy het moeilikheid aangejaag, maar herken God. Jy sien, baie keer kyk ons so na al ons probleme en al die uitdagings wat daar buite is. En ons mis dat dit 'n geleentheid is waarin ons geloof prakties uitgevoer kan word. Ons mis dat dit 'n geleentheid is waarin God verheerlik kan word. Ons maak daai probleem so groot en ons maak God so klein. Sê nou eendag ook, en dikwels sê ons, al wat ek vir jou kan doen is vir jou bid. Al wat ons nou nog kan doen is bid. Nee, bid is die eerste ding. Bid is veronderstel om die heel eerste ding te wees. Want as jy Jakobus gaan lees, ook in perspektief gesit, in konteks gesit, daai gedeelte waar hy sê, die wat die wysheid kort kom, moet van God af bid. Dit gaan oor, hy begin, hy sê dit louter vreugde my broers, wanneer in allerhande versoekinge val. Hy begin by daai gedeelte. Luister, as jy deur hierdie moeilikheid gaan, moenie worry nie. Want dit bewerk lydsaamheid. Ek wil sê dit bewerk geduld vir jou en my in die Here, om op die ou einde te sien, weet jy, ek het nie deur gegaan, maar die Here het my deurgebring. En as ek dan vir God vra in daai moeilikheid, in daai moeilike omstandighede, om my wysheid te gee, sê die woord, en hy sal hy wat gee sorg om te verwyd. Met ander woorde, nie verdien jy dit nie. Kan jy dit maak? Nee, hy gee dit. Hy gee dit vir jou. Hy gee dit vir my. In daai proses groei ek en jy. In daai proses van ek weet, ek sien dat Jesus is dieselfde Jesus. Hy gee vandag nog vir jou. Dieselfde Jesus wat daarvan geskrywe staan wat sê kom na my toe, almal wat vermoeid is. En jy vanmôre indink dat die koning van die konings, die Here van die leerskare, staan vanoggend voor jou en hy noem jou by die naam. En hy sê Christen, hy sê Marius, hy sê Philip, hy sê Frank, hy sê kom na my toe. Sy vermoeid en belas is vandag, kom na my toe. Kom na my toe. Kom sit jy by my. Jy neem my krag. En jy dink, as jy besef, dis die God wat alles gemaak het. En hy sê vir jou, ek wil vir jou nuwe krag, ek wil vir jou rus gee. Geen probleem is te groot nie. Daar is niks wat te groot is nie. Die probleem is ons kop hardloop rond. Die kop is bekommerd oor goed, die kop maak prentjies. Maak prentjies van wat ons dink wat kan wees. Maar jy sien, die woord van God is die waarheid. Jy kan op die waarheid staan. Jy moet nie bang te wees nie. Ek wil die volgende skrif toevat. So daar sê Jesus, sê vandag nog dieselfde. Wie is bekommerd oor môre? Matteus 6. Dan gaan 'n gedeelte eers net vinnig hier lees, as nie alles daar of hier daar opgeskryf. Hy sê daarom sê ek vir julle vers 25, moenie kwel oor julle lewe, wat julle sal eet of wat julle sal drink, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek. Is die lewe nie meer werd as voedsel en die liggaam as klere nie? Is dit mooi? Is die lewe nie meer werd as voedsel en die liggaam as klere nie? Hoeveel keer maak ek en jy die voedsel en die klere so belangrik? So belangrik, so bekommerd oor dit. Maar Jesus sê vir hulle nee. Hy sê dan, wie van julle deur om te kwel, deur om bekommerd te wees, kan 1 el by sy lengte voeg? Wie kan enigiets verander aan iets deur bekommerd oor te wees? Hy praat ook dan op 'n stadium maar, hy praat van die voëls, hy sê weet jy wat, hulle saai nie en hulle maak nie by mekaar, maar die Here sorg vir hulle. Hy praat van die gras, wat vandag hier is en môre weg is, en tog vir die Here, en die Here vir hulle bekleed, mooi.
En sê dan vers 30 en sê, hoeveel meer vir julle klein gelowiges? Kyk nou vir jou langs, jy sê, moenie bekommerd wees. Moenie bekommerd wees. Moenie bekommerd wees. Hy sê vers 31, daarom moet julle jou nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek? Want al hierdie dinge soek wie? Soek die heidene. Wat doen Jesus hier? Jesus sit aan die ene kant bekommernis, en Jesus sit aan die ander kant geloof. Hy sê, luister maar, julle hoef nie bekommerd te wees oor hierdie goed nie. Hoekom nie? Hy sê, want julle hemelse Vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Die Here weet wat jy nodig het. Daarom hoef jy nie daaroor bekommerd te wees nie. Die Here weet dit. Deur vir jou en vir my bekommerd te wees en te wonder hoe nou, wat. Fokus weg. Fokus weg van wat God wil doen. Dan sukkel ons om vrug te dra. Hoekom? Want ons raak selfgesentreerd. Hoe meer jy bekommer, hoe meer die goed in jou kom, en hoe meer trek jy terug, hoe meer isoleer jy jouself. Hoe meer begin jy 'n paadjie alleen stap. En is net jy die hele tyd met die gedagtes in jou kop. Lank al vir jou gesê dat ek en jy is nie gered net om hemel toe te gaan. Die Here het ons gered sodat ons iets op hierdie aarde kan doen. Ons is deel van 'n koninkryk van God. Paulus beskryf en sê ons is sy medewerkers. Ons is God se medewerkers. God wil jou gebruik daar waar jy is. Baie keer is raak ons selfs bekommerd oor wat sê die Here vir my? Hoe moet ek doen? Wat moet ek doen? Nou het ek dit gesien wat iemand my gestuur het wat net so duidelik sê, jy is so bekommerd oor dit wat jy daar moet doen en wat jy nog daar wil doen en dalk is die groot droom en al, maar weet jy wat, God wil jou vandag gebruik. Soveel kere dan droom ons daar ver voor. Ons vergeet van hier. Ons vergeet van dit wat nou moet gebeur. Ons vergeet dat Jesus jou nou wil gebruik. Nou mag jy dalk voel, wag, ek kan myself vooruit spring nou by verse. Maar ek wil vir jou sê, gaan terugkom aan later, maar nou mag jy dalk voel dat, maar jy weet nog nie of jy reg is nie. En ek wil sê, in Christus is jy klaar geseën. Jy is klaar geseën. Maar as jy so bekommerd is oor al hierdie goed, dan mis jy dit wat Jesus deur jou wil doen. Want jy begin twyfel, want jy begin na jou eie vermoëns kyk. Jy begin kyk na dit wat jy kan doen. Jy begin weer kyk na die foute wat jy in die verlede gemaak het. Jy begin weer kyk na jou tekortkominge en nie na Jesus nie. Hoe sal jy weer vrede kry in jou gedagtes? Filippense 4 vers 6. Kom aan. Nou hier. Filippense 4 vers 6 sê, wees oor niks besorg nie. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed, smeking met danksegging bekend word by God. Wat sê dit vir my? Sê vir my, Pieter, die begin daarvan is 'n keuse. Is 'n keuse om tyd met God deur te bring. Is 'n keuse om te bid. Maria het gekies om by Jesus se voete te gaan sit. Martha het ook 'n keuse gemaak, maar sy het iets anders gekies. Sy het besluit sy gaan rondom. Want dit lyk of dit is wat die wêreld wil hê. Die wêreld wil hê jy moet ons besig wees. Die wêreld wil hê dat jy vir allerlei goedes besorg moet wees. Maar dit begin by gebed. Smeking en danksegging. Voor God te kom en sê, Here, ek stort my hart voor U uit. Ek gee my alles. Ek gee my vrese. Ek gee my bekommernisse.
Net soos wat ons aardse vaders wil hê ons kinders moet met ons praat. Nog meer wil God hê dat ons dit wat in ons hart is met hom deel. En jy sien, God weet wat in ons harte is, maar hy wil hê ek en jy moet dit met hom deel. Dit praat van verhouding, dit praat van vertroue, dit praat van weet kan verwagting hê. Ek kan dankie sê dat hy reeds vooruit gaan. God skep vir ons 'n ruimte van veilig wees. Ons sê kom na my toe, ek gaan vir jou rus gee. So begin by gebed, regte gebed, tyd met die Here saam te bring. En wat gebeur dan? Dan gebeur al wonderlike ding wat niemand kan verduidelik. Maar daar's 'n vrede wat oor jou kom. Daar's 'n vrede wat oor jou kom wat alle menslike verstand te bowe gaan. Die woord sê selfs daar, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Jy sien, wanneer die Here jou vrede begin gee, dan beskerm hy jou hart. En dan weet jy kan maar met daai borsplaat van geregtigheid opstaan, want jy is in Christus. En daarom, die vyand gaan jou hart altyd probeer aanval. Hy gaan jou altyd laat probeer twyfel en weet wat jy is. Maar dank die Here dat ons nie op ons eie vermoëns hoef staan te maak, maar dat ons terugval op wie ek in Christus is. Hy is die een wat voortgaan. Jy sien, ek wil vanmôre vir jou sê dat die verlede is verby. En die toekoms is onbekend. Ek en jy kan net besluit oor wat ons hier en nou gaan doen. Die verlede sluit baie keer goed oor vergifnis in. Die toekoms is al bekommernis. Die toekoms is baie keer dan ongeloof. Van albei kante is dit eintlik ongeloof. Maar dit is ongeloof dat God by magte is om my te vergewe, om my vry te maak, deel te maak van sy koninkryk. En ook ongeloof dat die Here regtig maar my lewe in die palm van sy hand hou. Maar ek moet hom toelaat. Ek kan nie maak wat ek wil en dan verwag by die Here. Maar dis net die seën wat ek doen. Die Here moet deel wees van my lewe, deel van my besluit. En is van ons tyd met God deurbring wat ons gedagtes verander. So mooi wanneer hy daar 'n gedeelte in Psalm 37 sê, vertrou op die Here en doen wat goed is. Jy sien, dis raak bewus van die hier en die nou, raak betrokke in die oomblik. Vertrou op die Here, doen wat goed is, bewoon die aarde, beoefen getrouheid en verlustig jou in die Here. Luister, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Die Here gee jou 'n stel begeertes, wat sy begeertes vir jou is. Dit voel my baie keer, hierdie is anderste. Ons wil dit baie keer omdraai en sê, maar die Here gee die begeertes van jou hart. Nee, die Here gee jou dan die begeertes wat hy vir jou het vir jou hart. Want die Here, die begeertes wat ek en jy baie keer het, wat vleeslike begeertes is nie altyd goed nie. Die Here gee vir jou nuwe begeertes. Hy gee jou begeerte om by sy voete te gaan sit. Hy gee jou begeerte en sê met jou, ek gaan nie meer so besig wees nie. Hy gee jou begeerte om sê, ek wil die stem van die Here hoor. Ek wil kan sê, maar my Pa het vir my gesê. My Pa het my lief. Hy gee jou 'n nuwe begeerte. Ek wil vir jou vanmôre sê, jy sit al en jy dink, maar ek is nie goed genoeg nie. Jy maak 'n fout. Lees sy woord. Die woord sê, bid sonder ophou. Vertrou op hom. Psalm 103 sê, vergeet geen een van sy weldade nie. Jy sien, baie keer leef ons asof God nog iets moet doen. As God net dit gaan doen, dan gaan my lewe kan verander. As God net hierdie dingetjie nog kan doen, dan gaan my lewe goed wees. Ek wil vanmôre vir jou sê,
Die Here het alles reeds gedoen. Hy het jou en my alles reeds gegee, wat hy ons kon gee. The ball is in your court. Wat gaan jy maak met hom? Hy het jou reeds alles gegee. Ek wil vir jou gedeelte lees, ook daar in Efesiërs 1 vers 3, wat sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Die Here het vir jou, as jy in Christus is, het jy jou reeds elke geestelike seëning gegee. Daar is niks nog wat God kan doen. Maar as skryf Petrus wat hy sê, immers is sy goddelike krag, het hy ons alles geskenk wat tot hierdie lewe en tot Gods vrug dien. Ek en jy het reeds alles gekry wat ons nodig het. Wat gaan jy maak dan? Soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. As ek 3 goed vanoggend dan moet net vir jou wil laat oplet. Gaan ek vir jou sê, raak bewus waaroor jy dink. Gaan dink 'n bietjie waaroor jy dink. Wat is die goed wat jy toelaat? Want jy het 'n keuse oor wat jy bedink. Maar wat jy gaan toelaat, onthou, die vyand gebruik ons sintuie. So dit wat jy jou oë op gaan sit, dit wat jy jou ore gaan laat luister, dit wat jy jou lippe aan gaan sit. Jy sien, dit is waar die vyand gaan plek kry, en jy moet gaan sê, maar wat gaan ek toelaat? Wat gaan ek toelaat om te bedink? Maak seker dat jy meer bewus is van die oomblik waarin jy leef, as die verlede of die toekoms. Soms nodig om te gaan kyk, of vorentoe te kyk, maar wees bewus van die hier en die nou. Wees bewus. En weer die volgende, ek het hier geskryf, jy is genoeg, jy is geliefd, jy is geseënd, jy is vergewe in Christus. Ek wil vir jou vanmôre sê, jy is deur die bloed van Jesus as jy vrygekoop. Die vyand kan jou nie meer vashou nie. Maar shackles are gone. Jy kan begin hardloop. Nie in jou eie krag nie, in die krag wat God vir jou gee. Die Here beloof om jou nooit te vergewe en jou nooit te verlaat nie. Ek moet hierdie gedeelte vir jou lees. Ek is regtig nou op 'n klap. Maar ek moet hierdie gedeelte vir jou vanoggend gee. Paulus kom in Efesiërs 3, ek het Vrydagoggend met hierdie skrif wakker geword. En hy kom in Efesiërs 3 vanaf vers 14, en hy sê, om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang. Hy het hier van tevore vir hulle vertel dat hulle dit volgens in Christus, dat selfs die heiden kan nou deel raak van God se volk. En dis hoekom hy sê, nou buig hy sy knie neer en dan sê hy, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Is jy vanmôre gewortel in Christus, want hy is die liefde. En julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte, die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref. Jy het dalk kennis oor situasies in jou lewe op die oomblik, maar die liefde van Christus oortref alles. Daar is, die woord gaan verder en sê, maar daar is niks. Hy is by magte om te doen, ver oor wat jy kan bid of dink. So as jy nou vanmôre in 'n situasie sit en jy dink, maar kan nie uitkom nie. Ek is vasgevang in iets of in goed of wat ook al. Wil ek vanmôre vir jou sê, die woord van die Here sê vir my, hy is by magte om jou vry te maak. Hy is by magte
om jou gedagtes te verander. En jy moet hom toelaat. Jy moet hom toelaat. Jy moet jou gedagtes vul met sy woord. Jy moet hom toelaat. Here, baie dankie vir genade. Dankie Here dat ons vanmôre kan weet, Here, dat die liefde vir ons is so groot, dat soos wat U vir daai klomp mense gesê het, Matteus ook, dat hulle oor niks besorg moet wees. Hulle moet nie bekommerd wees. En as die heiden wat bekommerd is, dan wil ek vanmôre bid en sê, Here, vergewe ons, dat ons so dikwels bekommerd raak oor goed. Here, vergewe ons dat ons gedagtes so op goeders is wat nooit eens gaan gebeur nie. Here, dat ons soms leuns glo, dat ons meer luister na wat ander mense soms sê as wat U sê. My gebed vanmôre is vir elkeen wat hier sit vanmôre, Here, is dat hulle die liefde so sal ken, dat hulle weet, dat U bemagtig is om meer te doen, as dit wat elkeen, of enige een van ons kan bid of dit. Dankie vir U goedheid, dankie vir U genade. Here, my gebed is dat ons hier sal uitgaan en bewus sal wees van wat ons bedink. Here, dat wanneer ons goed lees of goed kyk of dit op die televisie of op 'n selfoon of op 'n rekenaar is, dat ons bewus sal wees waarna ons nou kyk. Dat ons nie verblind sal wees deur die bose, dat ons nie besef, want die goed waarna ons nou kyk is gemors, dis besig om ons lewens te verwoes. Maar dat ons sal wakker wees, dat U die onderskeidingsvermoë gee, om te kan sien wat is goed en wat is sleg. Dankie Here dat ons weet dat U ons nooit alleen sal los nie. Dankie dat ons weet dat ons in Christus met elke goeie seëning uit die hemel uit geseën is. En elke goeie gawe, Here, kom van U af. En ons loof U, ons prys U. Dankie Here dat U vry maak. Dankie Here dat U nuwe lewe gee. Dankie Jesus. Loof en prys U, Here. Word U verheerlik in alles, Here. Mag ons lewe, Here, 'n aanbiddingslied vir U wees. Dankie, Here. Bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Ek wil vir jou een ding sê, een stuk. En dit is leef vandag, want môre is dalk te laat. Kies vandag die lewe in Christus. Ek gaan vra dat julle van vorentoe kom. En dan wil ek ons afsluit. Dat ons afsluit met Mashak al-Sagar. Daai bekommer is daar goed wat jou vashou. Jy vermoor sê Here gee dit vir my. Ek kies om dit vir U te gee. Kom ons hou vas aan die Here. Jou geleentheid, die bandjies hier voor. So ons kan by die laaste lied en jou opgave is, die Jesus in die bandjie kom gooi. Halleluja.